Okay. Kom ons kyk gou-gou. Daar's 'n baie belangrike ding wat ek vandag vir julle wil verduidelik. Hoore julle? Ek is net gou-gou onseker met julle klas tot waar het ons gekom met vraag 6 op daai bladsy? 6.4. Okay. Alright, ek onthou nou. So julle almal is reg oor hoe ons daai vergelyking van die parabool kry. Almal. 6.5 vir huiswerk was gewees om die snypunte te bereken. Het julle gekry? Jy het twee antwoorde gekry, dan so jy sien die een het jy mos nou eintlik klaar gehad. Dit was P. Dan was S se waarde 1 en 5. Kon julle dit reg kry? Dit stel net die twee vergelykings gelyk aan mekaar. Dis baie eenvoudig, né? Nee. Hulle vra dit in elke vraestel. Altyd. OK. Ek kan nou skool gee. Die pauze was bietjie kort. OK. Julle moet dan baie mooi fokus, ok? Hierdie is 'n vlak 4 vraagie, so dis een wat ons nie altyd in 'n vraestel het nie. Dit is ook, hierdie is in julle handboeke, so hy is eintlik is dit 'n vlak 3 vraag. So dit beteken jy het al soort gelyk gesien, maar dit is 'n hoër vlak vraagie. Hulle wil weet, wat is die maksimum lengte van TV? Nou, TV is hierdie lyn hierso. Nou, as hulle byvoorbeeld vir jou sou gesê T is 12 en V is 3, wat sou die lengte van TV gewees het? 9, hoe het jy dit reg gekry? Jy het gesê T minus V. Nou, daai plan wat ons gebruik het, die metode, gaan nog steeds die metode wees wat ons gebruik, maar ons het nie 'n waarde van T nie, en ons het ook nie 'n waarde van V nie. Al wat ons letterlik weet, is dat T 'n punt op die parabool is, en V is 'n punt op die reguitlyn. Kyk, my nou wil jy nie net gauw vir ons daar toe milk nie, asseblief, jammer. T is 'n punt op die parabool, V is 'n punt op die reguitlyn. Nou onthou julle toe ons met getalpatrone gewerk het, né? Toe ons mos daai een moeilike som wat ons gepraat het van die som van die twee opeenvolgende terme. Die som van die twee opeenvolgende terme. Dan het ons die vergelyking van die getalpatroon gevat. Plus die... Julle, kom on, ek rekord en alles. Jong, natuurlijk. Dit sal ook wees, hoor. Ok. Ons het die vergelyking gevat van die getalpatroon wat 'n kwadratiese drie term was. Toe plus ons nog 'n vergelyking by hom, onthou julle dit. Maar toe het ons in plaas van n gehad n plus 1, want hulle het gesê, dis in die selfde getalpatroon, maar is op een volgende getalle. Onthou julle hierdie, soos, so dit nou die dag gedoen by getalpatroon, het was 'n groot som gewees. Okay. Ons gaan die selfde konsep hier so gebruik. Behalwe, ons het nie twee van die selfde vergelykings met wat ons die som gaan moet doen nie, want die een is 'n paraboolse vergelyking, en die ander een is 'n reguitlynse vergelyking. So om die afstand te kry het ons nou gesê, jy sal T minus V vat. Maar jy het nou nie T nie, maar T is 'n vergelyking of 'n waarde op die vergelyking van die parabool. V is 'n waarde in die vergelyking van die reguitlyn. So al wat ons gaan doen is, ons gaan die vergelyking van 'n parabool vat, minus die vergelyking van 'n reguitlyn. Dan lyk dit so.
verstaan julle hoekom ek gedoen het wat ek nou gedoen het? Okay. Daai is die vergelyking vir T, die punt op die parabool. Daai is die vergelyking van V, die punt op die reguitlyn. En as die reguitlyn byvoorbeeld bo was, dan sou die reguitlyn eerste gekom het en die minus sou voor die hele kwadratiese vergelyking gewees het. Dit is die eerste ding wat jy moet weet en verstaan. Ok. Iets wat ek wil hê, jy moet raak sien. Wat ons by getalpatrone gehad het, maar nie nou het nie. By getalpatrone het hulle vir jou gesê, die som van die twee opeenvolgende terme wat gelyk is aan 137. Ons het 'n vergelyking gehad. Nee? Ons het nie nou 'n vergelyking nie. Ons weet nie wat, hulle het nie vir ons gesê, wat is die waarde van x as tv se lengte 10 is? Ons het nie 'n antwoord nie, so ons het nie 'n vergelyking nie. So alhoewel ons hierdie aftreksom doen en hierdie is baie baie belangrik wat ek nou hier baie mooi luister, het ons net 'n uitdrukking. Ons het nie 'n vergelyking nie. Ons het nie genoeg inligting om 'n vergelyking te hê nie. Al wat ons weet is dit is 'n maksimum waarde. 'n Maksimum, ons weet nie wat die maksimum is nie. Dit is eintlik wat ons wil bereken. Nou as jy daai ding nou gaan shuffle en jy kry hom alleen, dan kry jy drie terme. Dit is 'n kwadratiese drie term. Kyk, eerste ding wat ek wil hê jy moet verstaan van hierdie kwadratiese drie term, is dit is nie die vergelyking van hierdie parabool nie. Daai parabool het 'n ander vergelyking, dis daai een wat ons gister uitwerk. Maar ek weet, dit voel weird om die lengte van 'n lyn te hê, dis 'n reguit lyn, maar die vergelyking of die uitdrukking wat jy nou het, is 'n parabools vergelyking. Okay. Maar daai vergelyking, wat hy ook al nou is, minus x kwadraat minus 3x plus 4. Luister mooi, dis nie die vergelyking vir die lyn. Dis die vergelyking vir die lengte van die lyn. Nou kom ek verduidelik gou vir jou, hoekom lyk hy soos 'n kwadratiese drie term? Hoekom lyk hy soos 'n parabool? 'N Parabool mos of 'n baie klein waarde, of 'n wel, die kleinste waarde, min oneindig, en dan raak hy al hoe groter, al hoe groter, al hoe groter, tot hy 'n maksimum waarde bereik, en dan raak hy weer al hoe kleiner, al hoe kleiner, al hoe kleiner. Of andersom, hy het 'n baie groot waarde, dan raak hy al hoe kleiner, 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 tot hy 'n minimum bereik, dan gaan hy weer al hoe groter, al hoe groter, al hoe groter. Nou kom ons consider net gou-gou die lengte van hierdie lyn. Net voor die punt P. Net voor hom, nie op hom nie, op die punt P is die afstand 0. Daar is nie 'n afstand tussen hulle. Maar net bo is die afstand oneindig klein. Min oneindig. Min oneindig. Dit is piep klein ander en hy gaan aanhou kleiner en kleiner en kleiner en kleiner en kleiner word. Jy gaan nie die kleinste bereik ooit nie. Jy gaan nie weer nie. Nog gaan altyd nog eenetjie kleiner wees. Hè? Hy kom by 0 uit by P, maar tussen, onthou ons verwys nou na tussen die lyne. So hy gaan altyd kleiner, kleiner, kleiner word, maar op die lyne is hy nou. Maar dan is hy nie meer tussen die lyne nie. Solank as wat hy tussen die lyne is, gaan hy aanhou kleiner word. Tussen die lyne. Tussen die lyne. Tussen hulle. Okay. Maar so daar is hy nou piep klein die afstand. Dan word hy groter, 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 tot hy 'n maksimum bereik. En dan raak die lengte van die lyn weer kleiner, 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 tot hy klein tot in forever is. Voordat hy op punt S is waar weer sny. So kan jy hoor die lengte van die lyn, nie die lyn nie, die lengte van die lyn is 'n parabool. Baie klein word groter, bereik 'n maksimum, word weer kleiner. So actually maak daai vergelyking perfek sin. 100%. Want dit gaan, dis nie die vergelyking van die lyn nie.
vergelyking van die lengte van die lyn. Nou wil ek gou hê julle moet daai blaaie uithaal wat ek heel eerste vir julle gegee het wat die teorie op het. En dan gaan kyk jy want hierdie is nou 'n kwadratiese funksie. Gaan kyk daar by die kwadratiese funksies. Ons het mos drie standaardvorme. Nou gaan weer vir jou die vraag lees. En dan kyk jy of sien jy iets raak daarso van dit wat ek nou vir jou lees. Ek lees gou. Bepaal die maksimum lengte van TV tussen die punte P en S. Sien jy ietsie by daai teorie, 'n woord wat dieselfde is of wat jy kan link aan hierdie vraag wat sê bepaal die maksimum lengte van TV. Liana. Wat ek wil weet wat se vorm? Standaardvorm 2. OK. By standaardvorm 2 sê hulle vir jou dat jou draaipunt die maksimum of die minimum waarde is. Dis eintlik jou draaipunt se Q-waarde. Is die maksimum waarde wat hy bereik of die minimum waarde wat hy bereik? Wat moet nou heeltemal sin maak? Want jou Q-waarde is jou draaipunt. So hy gaan nou as hy nou maksimum bereik, gaan hy van min oneindig en dan bereik hy sê nou maar waarde 9 en dan gaan hy weer af. En daai 9 is die y-waarde van jou draaipunt en dit is Q. So hoor nou gou my plan. Hierdie is standaardvorm 1. A is in al drie die standaardvorme dieselfde. So omdat hierdie grafiek of hierdie vergelyking 'n minus daar het, weet ek dis 'n sad gesiggie. 'n Sad gesiggie bereik 'n maksimum. En hulle vra vir 'n maksimum. OK? So ons kan 'n maksimum waarde hier kry. Hoe kry mens 'n drie term se maksimum of minimum waarde dan nou? As daai 'n plus was, sou dit 'n minimum waarde gewees het. As daai 'n minus is, is dit 'n maksimum waarde. Hoe kry mens hom? Is as jy hierdie vorm verander na standaardvorm 2 toe, sodat jy kiese waarde het. So basically, as ek in kort vir jou kan sê wat ons wil doen, ons wil die drie term se Q-waarde hê. Want dan weet ons wat is sy maksimum of minimum. Nou gaan ek net 'n step back gee. Kan jy nou onthou waar ons hierdie drie term gekry? Waar kom hy vandaan? Dit was die parabool se vergelyking minus die regterlyn se vergelyking, want dit is die afstand vir daai lyn TV. Ons het nie T se waarde nie, ons het nie V se waarde nie, so ons moet hulle vergelykings gevat het en afgetrek het van mekaar. En toe vereenvoudig ons na daai drie term toe. Daai drie term is die vergelyking vir die lengte van lyn TV. Ons soek die maksimum waarde van die lengte van TV. Om die maksimum waarde te kry, moet jy kie bepaal van hierdie vergelyking. Maak dit sin, hè? Dis nie so moeilik nie. OK. Jy kan dit op twee maniere doen. Eerste manier, ek het hom so gedoen, dis baie makliker. Is net om dan nou basically die draaipunte gaan bereken. Want jy moet mos nou eers die x-waarde van die draaipunt bereken met die formule, dan gebruik jy jou antwoord, vervang hom in, dan kry jy die y-waarde van jou draaipunt. Ons soek die y-waarde van die draaipunt, want dit is Q. So ek het net minus b op 2a gebruik. Toe vervang ek minus minus 3 in vir minus b, gedeel deur 2 maal minus 1, en toe kry ek die draaipunt se x-waarde, dis minus 3 op 2. Maar ek soek nie die draaipunt se x-waarde nie, ek soek die draaipunt se y-waarde. En die y-waarde is Q. Toe vat ek daai antwoord en ek vervang hom net in daai drie term wat ek daar gehad het. Ek vervang hom daarin. En toe kry ek 'n antwoord van 25 op 4 of 6,25. Dis al wat ek wil hê. Ek wil net die y-waarde van die draaipunt gehad het. Ek wil Q gehad. So nou kan ek sê die maksimum waarde van TV is 6,25 of 25 op 4. Verstaan julle dit? Benjamin? Ek verstaan daai wat mens aftrek maar gaan daar ek gebruik het by die simmetrie as. Die simmetrie as is die x-waarde van die draaipunt. Die y-waarde van die draaipunt is jou maksimum waarde. So ek het die x-waarde nodig gehad
sodat ek kan invervang om die y-waarde te kry. So ek het daai formule wat ek het net 'n formule om die x-waarde uit te werk. Ek het nie 'n formule om die y-waarde uit te werk nie. Jy maak vriende met daai girl, want jy soek eintlik die maatjie as 'n girlfriend. Ja, sweet. Sien jy dit op 'n pro? Okay. Verstaan almal. Ek gaan nou vir julle in die handboek ook gou gewys. Ek wil net nie gou daar sien se antwoord weer wys nie. Met hierdie lengtes van die goeder, hulle is geneig om dit so te vra. So, ek kan gou gesom my net hier kyk. Jy is welkom om na hierdie te gaan kyk. Dit is op bladsy 130 in jou handboek. OK, want ons gaan nou mos nou nie eintlik uit die handboek uitwerk nie. Maar ek wil gou vir jou wys. Hulle vra byvoorbeeld vir jou, hulle gee vir jou 'n parabool en 'n reguit lyn. Dis min of meer wat ons ook nou gehad het. Dan vra hulle by die eerste een bepaal die lengte van OE en OA. Nou al wat hulle eintlik vir jou vra is of weet jy O is die oorsprong, so hy is 0. En E is die y-afsnit van die reguit lyn. Wat jy aflees, hy is 1. So wat is die lengte van OE? 1. Dan soek hulle die lengte van OA. O is die y-afsnit van die parabool. Jy lees hom ook af, hy is 3. So wat is die lengte van OA? 3. Maklik, né? Maar hulle vra om anderste. Hulle vra iets anderste, maar dis eintlik dieselfde goed wat hulle normaal vra. Dan vra hulle die lengte van CD. Wat is C en D? Die x-afsnitte van die parabool. So eintlik wat hulle vir jou vra is faktoriseer jou 3 term. Dan sou jy 2 antwoorde gekry het minus 1 en 3. So wat is die lengte van CD? 4. Van minus 3, ag minus 1 na 3 toe. Dan vra hulle vir jou die koördinate van die draaipunt B. Kyk, okay, daar is nou 'n straightforward vraag, want hulle vra vir jou die draaipunt. Maar hulle kon hom geskiep het en vir jou gevra het die lengte van OF. Nou wat is OF? Daai lyn BF is die draaipunt. Dis die simmetrie as. So, hulle vra vir jou die lengte van OF, maar eintlik vra hulle vir jou wat die x-waarde van die draaipunt. En dan vra hulle vir jou die lengte van BF. So nou vra hulle eintlik vir jou wat die y-waarde van die draaipunt. Verstaan jy hoe maak hulle dit van? Megan? Het jy nou gedroom? Dit het vir my so gelyk. OK. Hulle soek die lengte van OF, Megan, dan vra hulle eintlik vir x van die draaipunt. Dan soek hulle die lengte van BF, dan soek hulle eintlik die y-waarde van die draaipunt. Maar hulle vermom die vragies so. OK. Dan gee hulle soek hierso die lengte van PR. Daar is ons PR. En dan sê hulle vir jou as OR 1.5 is. So eintlik gee hulle vir jou die x-waarde. Hulle wil net hê jy moet die y-waarde op die parabool gaan uitwerk. Maar hulle maak dit so tricky. Ek het die ander is nou dieselfde. Maar die laaste een waarby ek wil kom, of die tweede laaste een hierso, is die maksimum lengte van PQ. So dis presies die vraag wat ons nou gedoen het. Okay? So ek wil hom vir jou wys, ek gaan hom nie doen nie, ek gaan hom net deurstap som met jou. So P en Q, hulle het nie vir jou 'n lengte nie, jy het nie 'n x-waarde nie, jy het nie 'n y-waarde nie, jy het niks van hulle nie. Al wat jy weet is, P lê op die parabool, Q lê op die reguitlyn. Hoe kry jy die lengte? Vat die een minus die ander een. Wat jy gaan voor bo kom, of eerste kom, is die parabool, want hy is bo. En die reguitlyn se vergelyking gaan tweede kom. Dan vereenvoudig jy hom, dan moet jy 'n kwadratiese 3 term kry, want die lengte van daai lyn is 'n parabool. Hy is baie klein en dan word hy groot, hy bereik 'n maksimum en dan raak hy weer baie klein. Okay, so hy is in daai vorm die lengte. Nie die lyn nie, die lengte van die lyn is in daai vorm. Maar om die maksimum van 'n kwadratiese 3 term te bepaal, moet jy Q bepaal. So jy gaan Q moet bepaal deur die draaipunt te bepaal. Om die draaipunt te bepaal, gaan jy B, minus B op 2A gebruik. Jou antwoord kry die een gul net om iets maak, en dan as jy H het, dan gebruik jy H om die ander gul te kry. Nee, Benjamin. Ok. Right. So, jy gebruik die formule om X te kry. As jy X het, dan kan jy Y bereken. En Y is die een van die draaipunt wat jy wil hê.
Kyk. Y van die draaipunt is jou maksimum waarde, dit is Q. P van die draaipunt is jou X waarde of minus P op dat. Is jou X waarde en dit is jou simmetrie as. Kyk, jy kon ook natuurlik as jy graag sou wou vierkantsvoltooiing gebruik het. Maar ek weet hoe mal is jy oor vierkantsvoltooiing. Maar ek sal vir julle hom gou wys as jy wil hê, ek moet. Dan kan jy dalk gou weer vierkantsvoltooiing onthou. So hy lyk so minus is dit op die bord ook ja. Minus x kwadraat minus 3x plus 4. Dit was die drie term nadat ek die minus som gedoen het. Dan haal jy die koëffisiënt vir x kwadraat uit die eerste twee terme uit. So hy lyk so x kwadraat dan word dit plus 3x. OK. Dan vat jy die helfte van hom, so dis 2 op 3, en jy kwadreer hom. En jy tel dit by, plus 3 op 2 kwadraat, sy die hakkie. So die helfte van B gekwadreer is wat jy bytel. Maar dan moet ek daai selfde ding aan die buitenkant gaan aftrek ook. Maar vir daai ding, om nou uit die hakkie uit te kom, eindelijk, plus jy om in die haakie en jy minus om in die haakie. Wacht, kom ek sit die stapie gebou. Dat jy dan net nie confused voel door mening. So jy plus 3 op 2 kwadraat en jy minus 3 op 2 kwadraat want dit beteken jy het niks gedoen nie, jy het niks verander. Dit wat jy bygesit het, het jy weggevat ook. Nou hierdie 3 maak 'n volkome vierkant. So ek gaan hulle skryf as hakkie kwadraat. So die minus bly voor, dis hakkie x en dan gaan jy daai teken gebruik plus en dan daai en se vierkantswortel. Dis hoekom ek hom nie gaan uitwerk het nie, net so kwadraat geskryf en dan gaan die wortel die kwadraat uitkanselleer soos 3 op 2 sy die hakkie kwadraat. OK. Maar nou moet daai minus 3 op 2 kwadraat moet nou uit die hakkie uitklim. Om vir iets om in die hakkie te klim, deel jy met iets, met dit wat voor die hakkie gaan wees. Vir om uit die hakkie te klim, maal jy met dit wat voor die hakkie staan. So, in plaas van minus 3 op 2 kwadraat, gaan ek nou aan die buitenkant plus 4 plus 9 op 4 hê. Ok, weet julle waar kom die 9 op 4 vandaan? Ek het 3 gekwadreer en ek het 2 gekwadreer. Want dit is 3 op 2 kwadraat. So in die vorm gaan hy dan 'n lyk x plus 3 op 2 kwadraat en dan kan jy daai net op jou sakrekenaar doen, maar daai is 2 en 'n kwart. 9 op 4 is 2, want 8 op 4 is 2, en dan bly daar 'n kwart oor. So dis 4 plus 2 en 'n kwart, so dis 6 en 'n kwart of 6,25. Nou kyk net gou-gou hoe freaking amazing is dit. Kyk gou. Wat sou die x-waarde van die draaipunt gewees het? As jy hom in hierdie vorm gehad het. Mooi, nee, minus 3 op 2, nee? Want jy vat mos P en jy sit 'n minus by. Kyk gou wat het jy aan bereken daar. Minus 3 op 2. Presies dieselfde. Wat sou die y-waarde hierso gewees het? Is 6 en 'n kwart. Nadat jy daai hele ding gedoen het, het jy ook 6 en 'n kwart gekry. So hierdie is met die minus b op 2a, hierdie is as jy het met vierkantsvoltooiing doen, al by werk. Ok, is jylle happy? Verstaan jylle om? Verstaan jylle om? Wat verstaan jylle nie? Die som wat ons nou gedoen het op vierkantsvoltooiing? Ok, maar jy hoef nie vierkantsvoltooiing te gebruik nie, jy kan minus b op 2a gebruik. Ek het jou net gewys as jy vierkantsvoltooiing wou gebruik. So, elke keer wanneer daar som is waar jy vierkantsvoltooiing kan gebruik, sal ek dit vir jou ook doen. Ok, gaan nou net nie 'n week mors om vierkantsvoltooiing vir die tweede keer te verduidelik aan julle nie, want julle het hom nou net vergeet eintlik. As jy hom gaan leer, dan gaan jy hom weer onder die knie hê. Ok, ek wil graag kyk na die laaste vraag. Hierdie is ook 'n vlak 4 som. Dis 'n som waarvoor jy nie kan prepare nie. Alhoewel daar soortgelyke somme in die handboek is, is daar nie presies so som in die huiswerk nie.
Nou, hulle sê vir jou, bepaal die waardes van x, waarvoor x mal f van x kleiner is as 0. Nou, die eerste ding wat ek vir jou wil vraag is, wat beteken kleiner as 0? Negatief. Okay. Kan julle sien dat daar 'n punt tussen x en f van x is? Dit beteken mal. Okay. Weet julle wat beteken f van x? F van x is die y-waardes van die parabool. Okay, as dit g van x was, sou dit die y-waardes van die reguitlyn gewees. As dit g van x maal met f van x was, dan sou dit die y-waardes van die reguitlyn maal met die y-waardes van die parabool gewees het. Okay. Nou, as twee goed gemaal word, hoe kry mense 'n negatiewe antwoord, 'n kleiner as 0 antwoord? As die een positief is en die ander is negatief. Jy nou vir die Engelse klas ook gesê, ek het een so oudelike dingetjie in 'n graad 8 handboek gekry wat sê, as 'n goeie ding met 'n goeie mens gebeur, is dit goed. As 'n goeie ding met 'n slegte mens gebeur, dan is dit sleg. As 'n slegte ding met 'n goeie mens gebeur, dan is dit ook sleg. En as 'n slegte ding met 'n slegte mens gebeur, dan is dit goed. Okay, so onthou jou teken so. Right. Nou, ons wil kyk die x moet maal met die y-waardes van die parabool. Nou, x is altyd maklik, want dis net, daar's x negatief en daar's x positief. Daar's niks snaaks aan hom. Een kant negatief en een kant positief. Dan gaan ons kyk, waar is f van x? Positief en negatief. Nou, f van x is die parabool, sy y-waardes. So, wat is die y-waardes van die parabool in hierdie stuk? Van daar tot daar. Die y-waardes, onthou dit lees na daai kant toe. Wat is daai waardes? Negatief. Nou, ek gaan hom dan nou ook pink hou, nee? Pink is nou vir negatief. Wat is die y-waardes daarso? Wat is die y-waardes lees jy daar? Positief, nee? Okay, wat is die y-waardes hierso? Ook positief, nee? En wat is die y-waardes wat jy hier so kry? Negatief. Okay, so, ons het nou gesê, as die tekens verskil, wanneer jy maal, dan kry jy 'n negatief, jy kry 'n kleiner as 0. So nou kyk ons om van links na regs. Hierso is al twee negatief. Nee, so slegte dinge gebeur met slegte mense, dis goed, dis nie wat ons wil hê. Maar, van hier af, van hierdie waarde wat ons bereken het as minus 4, van minus 4 af tot by 0, is die een positief en die ander een is negatief. Maak dit sin vir jou. So, al die waardes wat jy tussen minus 4 en 0 gaan kry, as jy minus 3 in die vergelyking gaan invervang, dan gaan jy 'n plus antwoord kry, maar jou x is nou 'n minus, so 'n minus maal 'n plus gaan 'n minus wees. Van minus 4 tot by 0. Van 0 tot by daai waarde het ons bereken as 2, nê? 2. Van 0 tot by 2 is albei positief. So as jy 1 gaan invervang in die 3 terme, gaan jy positiewe antwoord kry. En 1 is positief, so 1 maal whatever gaan net positief bly. Maar na 2, is jou x-waardes positief wat jy invervang, maar jy gaan elke keer 'n negatiewe uitset kry. So elke keer 'n negatiewe antwoord kry. So dan jy weer 'n plus maal 'n minus. So stem julle saam met my as ek sê die antwoord waarna ons soek is van minus 4 tot by 0 en dan weer van 2 af tot by oneindig. Van minus 4 tot by 0 gaan ons 'n plus maal 'n minus hê. En van 2 af tot by oneindig gaan ons 'n plus maal 'n minus hê. So daarom skryf ons ons antwoord van minus 4 tot by 0 en van 2 tot by oneindig. Die rede hoekom my waardes nie ingesluit is nie,
is omdat hulle net vra kleiner as 0 en nie kleiner of gelyk aan 0. Verstaan allemaal daar antwoord? Weet je wel? Okay, van 2 af, kyk hierdie as gaan ons nou vir altyd positief bly, nee? En hierdie grafiek gaan vir altyd negatief bly. So as jy 1 miljoen gaan invervang in jou kwadratiese 3 term, dan gaan jy 'n negatiewe antwoord kry. Dan gaan dit 1 miljoen maal met 'n negatief whatever wees. So jou antwoord gaan altyd negatief wees, hoe verder jy ook al gaan, omdat die parabool al meer negatief gaan en jou x-as gaan al meer positief. Soos altyd 'n plus maal 'n minus. Jy moet kyk na die x-as en die y-as af. Nie die y-as nie, die parabool wat afgaan. As hulle byvoorbeeld vir jou vra, hulle kom vir jou gevra het bepaal die waardes waar g van x maal f van x kleiner is as 0. Dan gaan dit wees waar die reguit lyn en die parabool die een positief en die ander negatief is. So hierso sal al twee negatief wees, daar sal al twee positief wees, al twee is nog steeds positief, maar van 2 af. Van 2 af, sou die reguit lyn positief gewees het en die parabool negatief gewees het, so dan sou jou antwoord net gewees het van 2 af tot oneindig. So dit hoef nie noodwendig die x-as maal met die een grafiek te wees nie, dit hang af hoe hulle hom vra. OK, dit is dan nou dit tot daar, jy kan nou vir my kyk na November 2018. Is vraag 5 en vraag 6 gaan jy vir my doen vanmôre. Nou vraag 5, die Engelse klas het hom amper heeltemal klaar gemaak nou in klas daar. So dan beteken dit ons eintlik net een grafiekie oor. Kyk gou vir my, hulle gee vir jou f van x by vraag 5 is 4 op x minus 3 plus 2. Wat 'n grafiek is dit? 'N hiperbool, baie mooi. En g van x, x plus 2, wat is hy? Reguit lyn. Nou sien jy hulle het nie vir jou die sketse gegee nie. Seker maar weet jy gaan hulle waarskynlik moet gaan teken. OK. Dan probeer alles beantwoord. Al beantwoord jy dit verkeerd of weet jy vir die heilige siel dit verkeerd, probeer, maar moenie dit probeer verkeerd beantwoord. Probeer jou bes met reg te kry. Right, en dan vraag 6, jy kan sommer daar baie mooi obviously sien. Dit is wat se twee grafieke. Wat? Speks eksponensieel en parabool of 'n kwadratiese funksie. Kyk gou-gou daai vorm wat hulle vir jou gee by vraag 6. Is f van x gelyk aan minus x minus 3 kwadraat plus 25. Dis standaard vorm 2. Wie kan gou vir my sê wat gaan hierdie grafiek se draaipunt wees, want jy kan hom aflees. Ja, net die parabool het 'n draaipunt. Ja, maar ek wil weet wat is d se koördinate? Hoekom 3 en 25 en die minus 3 nie? Ja, hy moet wegkom van x af onder die reënboog. Of jy kan hom net sê, onthou p gebruik jy as minus p. Nee? So al staan daar minus 3, die draaipunt is 3 en 25. Okay. En as jy enige twyfel gehad het, kyk waar is die punt. Ok, alhoewel hy nie op skool geteken is nie, is hulle in die regte kwadrante. En kan jy sien, jy kan die eksponensieelse asymptoot ook sommer aflees. Wat is die asymptoot, Johnny? Lee? Vergelyking? I is gelyk aan minus 4. Nou, asymptoot is 'n vergelyking altyd, nee. Oké, okay. Kyk wat jy daar kan doen. As kies, ek gaan aansit. Oké, okay. Wacht, ek gaan weer die boek gee, dan gaan ek gou hier ophou rekord.